Goeiedag julle, dis vir my 'n groot voorreg om vandag met julle te kan gesels. My naam is Dewald Roos en ek anker spesifiek hier by die Mosselbaai kampus en natuurlik deel van die groter Tuinroete span. En dis vir my regtig 'n voorreg dat ons vandag kan gesels oor die energie wat dit neem om die proses van ontwikkeling te laat begin. En julle weet, ons is hierdie hele jaar besig met die gesprek oor hoe lyk dit om liefde te word en wat die moontlikheid daarvan is en wat die prentjie daarvan is en waartoe ons as mensdom op pad is. En ek wil vandag die vraag beantwoord: wat laat hierdie proses van ontwikkeling gebeur? En wie sit ek rondom my om my te help om hierdie proses dan nou verder te vat, om hierdie proses in 'n goeie, gesonde rigting van ontwikkeling te stuur? En ek wil vandag met julle 'n bietjie gesels oor die gedig van 1 Korintiërs 13 waar ons hele jaar mee reis op die oomblik. En julle weet, hierdie is 'n gedig soos ons al voorheen gesê het, maar as dit kom by 'n gedig en die persoon wat die gedig skryf, is hy baie intentioneel met die woorde wat hy gebruik. Soveel so dat die plekke waar hy die woorde gebruik, die herhaling van spesifieke woorde, gee vir ons redelike indikasie van die dieper betekenis van wat die skrywer probeer oordra. En Paulus is hier besig met 'n groter brief wat 1 Korintiërs is, om juis die gemeente van Korintiërs juis by 'n plek te kry by geestelike volwassenheid en op pad te kry op die uitnemender weg wat ons ken as liefde. So as ons kyk na die gedig en ek lees vir ons aan net die eerste 3 versreëls en hy sê: "Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het nie liefde nie, dan het ek 'n weergalmende gong of 'n kletterende simbaal geword. En al profeteer ek en begryp ek alle geheime en besit ek alle kennis en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het nie liefde nie, is ek niks. Al deel ek al my besittings uit en gee my liggaam oor sodat ek my daarop kan beroem, maar ek het nie liefde nie, baat dit my niks." En ons sal sien in hierdie gedeelte, in hierdie 3 versreëls, sien ons redelik die herhaling van die en. En ons het die vorige week, toe kyk ons daarna wat die betekenis van hierdie is, want is redelik bekend in digkuns en dit word geken as 'n polysyndeton. En wat dit eintlik is, is die herhaling van die en is eintlik daar om te beklemtoon eintlik die uitputting van waarmee ek besig is. Eintlik die uitputting, die opstappeling van aksies om uitputting te beklemtoon. So ek gaan 'n bietjie anders te lees nou, juis met daai beklemtoning. So hy sê: "Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het nie liefde nie, dan het ek weer 'n galmende gong of 'n kletterende simbaal geword. En al profeteer ek en begryp ek alle kennis en besit ek alle kennis en al het ek die geloof om berge te versit, maar ek het nie liefde nie, is ek niks. Al deel ek al my besittings." So julle kan hoor, hy praat die hele tyd van die aksies wat hy op mekaar sit om juis iets te beklemtoon. En ons het gesien in die verskillende gedeeltes van vers 1 tot 3 en 4 tot 7 het ons geleer oor die klemverskuiwing wat gebeur weg van die ek af en juis na die liefde toe. En as ons hierdie beklemtoning in gedagte hou, dan sien ons dat Paulus juis 'n boodskap wil oordra dat dit nie uit die ek uitkom nie, maar dit is juis uit die liefde uit. Dit kan vinnig by 'n plek kom, ons lewens kan vinnig by 'n plek kom, dat ons die hele tyd en ek, en ek, en ek, heeltyd by daai plek kom wat ons eintlik uitbrand in die naam van effektief wees. En dis juis hier wat Paulus beklemtoon, dat dit nie uit die ek uitkom nie. Dis nie oor my nie, maar dit is juis oor liefde. En ons het gekyk na 'n proses van disippelskap en ook om skrif te interpreteer, is dat ek juis dit aanskou, enige beginsel aanskou in Jesus, dan ontvang ek dit vir myself. As ek dit ontvang het vir myself, dit gee my rus, dit gee my vrede, dan leef ek dit uit. En is juis wat Paulus hier probeer beklemtoon, dat ek nie uit my eie energie en my eie krag uit sekere dinge probeer doen nie. Al is dit goeie, gesonde dinge vir die omgewing, gaan dit nie noodwendig goed wees vir my om die heeltyd uit my eie krag dit te doen nie. En ons wil natuurlik die klem sit op die krag en die energie van die Heilige Gees wat hy reeds in my gesit het. So ek dink dit sal goed wees dat ons as groep bietjie gesels oor hierdie vraag: hoe sal my aksies en my reaksies verskil as dit uit my eie energie kom teenoor die energie van die Heilige Gees? Kom ons gesels saam. Ek vertrou julle het lekker gesels en ons sien juis die verskille wat gebeur in ons lewens as ons reageer uit my eie energie uit teenoor om te reageer uit die krag en die energie wat die Heilige Gees reeds vir my gee. En ek wil bietjie met julle gesels oor die Heilige Gees wat my juis help met hierdie proses van ontwikkeling. In die gesprek wat Paulus met die ouens het, met die gemeente het rondom die gawes en groter as dit die geestelike dinge, praat hy juis met hulle oor die feit dat Alles, al hierdie krag, al hierdie energie kom uit die bron van die Heilige Gees af. En ons het geleer uit 1 Korintiërs 12 vers 11, 'n bekende skrif in ons reis: Een en dieselfde Gees bewerkstellig al hierdie dinge wat hy aan elkeen afsonderlik uitdeel volgens sy wil. En ons het geleer hierdie woordjie bewerkstellig, in die Grieks is die woord energeio natuurlik, en ons weet dit is 'n energie wat die Heilige Gees vir ons gee wat glad nie kort termyn het nie, want julle sal saam my stem, ons het die Heilige Gees ontvang, ons het hom deel van ons lewens tot en met wanneer ook al, maar ons gaan hom glad nie verloor nie. Ons het die Heilige Gees binne in ons, reeds binne in ons. En hierdie woord energeio word eintlik as iets baie mooi beskryf. Dit is nie 'n woord, as dit kom by energie, dat dit, as ek nou 'n lyntjie so trek vir my energie, dat dit spikes veroorsaak elke nou en dan in my lewe nie. Glad nie. Die Engels beskryf dit baie mooi. Dit is 'n durative energy. Dit is 'n langtermyn, langdurige energie wat ons ontvang van die Heilige Gees. So dit is nie elke nou en dan spike wat ons het nie. En baie keer in ons persoonlike lewe, selfs in ons geloofsreis, dan leef ons amper vir hierdie spikes. Amper vir 'n oomblik van 'n belewenis wat ons kry, en glad nie iets teen dit nie. Belewenisse is baie goed en dit is baie mooi as dit lei tot die proses. Maar as ek die belewenis najaag, as ek die korttermyn suksesse najaag, dan gaan ek uitmis op hierdie durative energie wat die Heilige Gees in my bewerkstellig om hierdie proses aan te vat van ontwikkeling. En ons kan natuurlik nie sonder dit gaan nie. En as ons by 'n plek kom wat ons hierdie spikes najaag, dan gaan ons gaan redelik disappointment eintlik beleef, want ons gaan nou en dan bo energie voel en dan as ons op 'n lae energie voel, dan ons is nie lus om oor te spoel in aksie nie. Maar as ek dit so sien dat die Heilige Gees hierdie energie vir my gee wat konstant is, 'n durative energy, dan weet ek dit waarmee die Heilige Gees my werk, wat hy in my werk, kan konstant gebeur dag na dag. En dit beteken dit ondersteun die proses in my kop baie beter as om te sê ek is nou en ek het highs en dan het ek weer lows. Dit ondersteun die proses van ontwikkeling baie beter in my opinie as ons kyk na 'n durative, 'n konstante energie wat die Heilige Gees vir ons natuurlik gee. En ons natuurlik verskillende maniere om te verseker dat hierdie proses van ontwikkeling konstant gebeur. In my lewe, as ons kyk na waarheen ons op pad is, is dit belangrik vir my om te besef dat daar sekere ritmes is wat ek in plek kan stel saam met my groep. Ek dink dis die heel belangrikste een. Ons doen dit nie in isolasie nie. Saam met my groep in plek kan stel om juis te verseker dat hierdie proses in 'n konstante trant van ontwikkeling ook gebeur. Dat selfs dit nie die heeltyd so maak nie. En natuurlik gaan ons deur seisoene, maar ek bedoel dit wat my ambisie, die krag wat binne in my werk om konstant daai selfde wilskrag te hê vir hierdie proses. En as ons kyk na die verskillende maniere wat ons dalk 'n bietjie op klem kan lê, verskillende ritmes wat ons dalk in plek kan sit om seker te maak ons is by hierdie langtermyn journey, om seker te maak ons span ook lang lyne in ons ontwikkeling saam met ons groep, sal dit dalk help om saam as groep te kyk en eintlik 'n studie daarvan te maak om te sê, waartoe is mensdom? Waartoe is hierdie nuwe mens wat ons is in Christus? Waartoe is ons op pad? En in dit sien ons ook hierdie prentjie van Christus. En dit beteken nie dit is nou op 'n afstand ver nie, glad nie. Dis 'n geleentheid. Dis 'n uitnodiging vir my om juis in daai tipe lewe dan te funksioneer. So ek kyk waartoe is ek op pad natuurlik. Om seker te maak ook ek maak dit haalbaar, om seker te maak dat dit vir my van so hart is dat ek nie nou probeer in die ekstreme funksioneer van my ritmes om nou te sê, ek noem nou net 'n voorbeeld, om te sê nou gaan ek 20 hoofstukke 'n dag lees of ek gaan 3 ure 'n dag bid nie, glad nie. Dit is treetjie vir treetjie wat ek neem om seker te maak ek is op 'n konstante posisie van ontwikkeling. En dan om seker te maak dit is ook meetbaar. En nou meetbaar, baie keer is baie moeilik om dit so te doen as dit kom by my groei, en ek dink dis hoekom dit so belangrik is om dit saam te doen, want die mense rondom my, die accountability wat ek het, is juist die mense wat my help, wat my terugvoer gee. En uit daai terugvoer kan ek eintlik 'n bietjie van 'n metingsinstrument insit om seker te maak ek is konstant op pad. En dan sal dit dalk help as ons as groep besluit om hierdie reis saam aan te pak. En hoekom dit ook belangrik is, behalwe vir die accountability, behalwe vir die saamstudie, help dit as ek en jy in 'n reis saam is van ontwikkeling, van die proses van om liefde te word. En jy is in die proses, ek is in die proses, ons groep is in die proses, want ons doen dit saam. Dan leer ons by mekaar. En as ek by jou leer wat jy leer uit hierdie journey van om die skrif te bestudeer, om die term van liefde te bestudeer, dan kry ek dalk insig beter in hierdie konsep. En dit help my, dit inspireer my om juis hierdie energie wat die Heilige Gees my gegee het, juis om dit te gebruik vir die konstante ontwikkeling. So ek gedink dit sal goed wees dat ons afsluit met ons tweede vraag en wat doen julle as groep om mekaar te help om konstant te wees tydens hierdie proses, om konstant te word, om konstant in hierdie proses te wees? Kom ons gesels saam en dan sluit ons af met gebed. Blessings.